Hallo daar, het is my lekker om weer met jou te kan gesels en daar waar jy jouself bevind, ons een beetje kan gesit rondom Godse woord en net weer kan hoor wat hy met ons wil kom praat. Hierdie week het ons een baie belangrike datum gehad wat ons gevier het in die, op die christelike kalender, waar dit nie meer soos voor jy in een vakantiedag is nie, maar dat dit een persoonlike toewijding van ons kant af moet wees, en dit is Hemelvaart. Hemelvaart was een belangrike, is een belangrike datum, want Hemelvaart vertel vir ons die story, toe Jesus op aarde was en sy bediening klaargemaak het, en hy nog nadat hy uit die doodheid opgestaan het, nog een paar dae met sy disippels gepraat het, het hy op hierdie gebeurtenis op baie dag in die hemel opgevaar. Maar wat vertel Hemelvaart vir ons? Hemelvaart vertel vir ons dat Jesus Christus vir ons een oorwinnaar is en hy vir ons as oorwinnaar vooruit gaan en vir ons die oorwinning gee. Hy het die sleutels van die dood. Die dood is oorwin. Hy is die koning van die konings. Hy is die Heer van die Heer. En daarom het ons hoop vir die toekoms, maar nog iets anders wat belangrijk is, wat plaasgevind het, toe hy opgevaar het in die hemel, is die belofte wat hy aan die disippels gemaak het, het in vervulling getreed. Wat was hier die belofte? Die belofte was, dat hy die Heilige Gees vir ons sal gee, om saam met ons een pad te stap, ons te onderskraag, ons te help, ons te leer, ons die openbaring gee rondom Jesus Christus, en dit is waarna toe ons nou op pad is, en dit is Pinkster. Op daardie dag van Pinkster het daar die belangrike gebeurtenis plaasgevind, toe die Heilige Gees sigbaar gekom het na die disciples toe, en op hulle kom soos tonge van vuur op hulle kom sit het, was dit die sigbare teken van die uitstorting van die Heilige Gees. Maar Jesus kom en dan sê hy in Johannes 14 vers 16, toe hy die belofte gemaak het, en hy sê, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle een ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Hy sê, wanneer ek gaan, sal ek die Vader bid, dat hy die ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Dit is wat die Heilige Gees is, toe hy dit aan ons beloof het. Maar die vraag is, wat is jou eerste gedagte, wanneer jy dink aan die Heilige Gees? Is dit een kracht toeloopie van een kracht demonstratie, wanneer ons dink aan die Heilige Gees, of die werking van die Heilige Gees in ons levens? Ek het in een kerk omgeving groot gemaakt, waar die baie beklem geleef was op die werking van die Heilige Gees, en die demonstratie van die Heilige Gees, wanneer hy en werkzaam is, maar is dit al wat oor dit gaan, as ons dink aan die Heilige Gees? Want jy sien, wat sal jy kies, as jy dink, wat is geestelike sukses? Hoe sal jy dit beskryf? Sal jy sê, geestelike sukses is groter krag, so dat, wanneer jy sê, jy is geestelik suksesvol, is dat dit demonstratie van die krag van die Heilige Gees in jou leven is, of sal jy sê, dit is om as grote impact te maak, ek dink dit is hoe baie predikante is, hulle dink om hulle geestelikheid te bewys, of vir geestelike leie, om hulle geestelikheid te bewys, moet daar een groot impact in mense se lewens wees, die hulle optrede, die kragbron, wat hulle dink hulle besit. Ek dink baie keer dink hulle besit die Heilige Gees, en om dit te demonstreer aan die mense om hulle geestelikheid te bewys. Of dink jy geestelike sukses is dalk om meer sigbare resultate te hê in dit wat jy doen as 'n kind van God? Jy weet dat mense moet sien dat jy 'n kind van God is. Jy weet, ons dink baie keer dat geestelike krag vertoning, as ek het so mag noem,
'n groter impak in mense se lewens gaan hê as wat ons die vrug van die Gees in ons lewens sal hê. Of dalk dink jy dalk 'n geestelike sukses is om meer sigbare resultate te hê, soos om vir mense te bid waar en hulle word gesond of 'n woord van kennis of insig, 'n woord van knowledge, ek weet nie wat wysheid te hê om vir mense te gee. Ek dink dit is wat geestelike sukses is. Baie mense kies hierdie krag of impak of resultate as die gewilde keuse en dis nie altyd verkeerd nie. Maar meeste gelowiges kies dit as hulle geestelike sukses en dit is in die omgewing wat ek ook groot geword het. Maar omskryf nie dat geestelike sukses eintlik ook kan wees diensbaarheid of persoonlike toewyding of aanbidding as eerste keuse vir geestelike sukses nie. Nee, mense kies eerder hierdie krag toevoeging, hierdie krag impak en dink dis die geestelike sukses en dan die diensbaarheid en persoonlike toewyding en aanbidding is tweede. Maar wat van as ons dit met om moet draai? Wat van as geestelike sukses eerder moet wees groter diensbaarheid om meer diensbaar in God se koninkryk te wees, om ander te dien, om meer nederig te wees? Of wat van as geestelike sukses groter persoonlike toewyding is? As groter impak, om meer toegewy te wees aan God en in sy werk? Of wat van as geestelike sukses meer is om nie meer sigbaar te wees nie, maar meer God te aanbid in my lewe, deur hoe ek lewe? Jy sien, dit maak die prentjie bietjie anders. Dit maak die werking van die Heilige Gees in 'n mens anderste, nie waar nie. So, wanneer ons dan dink aan die werking van die Heilige Gees, is dit nie, moet ons nie die klem lê op die krag en die impak van die Heilige Gees in ons lewens nie. Ons moet die klem lê op die verheerliking van Jesus in my lewe. Wanneer Jesus meer in my lewe verheerlik word, gaan die impak en die krag van God meer realiteit in mense se lewens wees. Wat jy sien, is ons nie juist besig om dit wat die wêreld wil hê, wil soek te kopie en te wil toepas in ons geestelike lewe nie. Want dit is wat die wêreld wil hê. Hulle wil meer suksesvol wees deur hulle krag te demonstreer vir wie hulle is en meer impak maak sodat mense hulle kan sien. So voordat ons dan die Heilige Gees se werk in ons lewens ten volle kan hê, moet ons nie dalk onsself uitgiet nie. Die ek wil moet totaal myself verloon sodat die Heilige Gees my lewe kan oorneem nie. Sodat dit wat hy wil hê, naamlik die verheerliking van Jesus, kan gebeur in my lewe. En nie die krag toelopies wat ons dink mense wil sien, wil hê nie, maar dat hulle werklik waar Jesus sal sien. En dat ons die vrug van die Gees meer prominent moet maak in ons lewens as die gawes. Ek dink ons het te veel klem gelê op die werking van die gawes van die Heilige Gees in plaas van die dra van die vrug van die Gees in ons lewens. En ek dink dit is so belangrik toe Jesus gesê het, ek stuur 'n ander trooster, is nie om te demonstreer nie, maar om te leef. En wanneer ons dan dink aan Pinkster en ons dink aan die kom van die Heilige Gees, wat saam ons as hier pas daar, moet die Heilige Gees ons nie leer in die krag toevoeging, om inpak in hierdie wêreld te maak nie, maar in die leef in hierdie wêreld. Want in die leef, in die alledaaglikse lewe,
het ek die Heilige Gees nodig om my te help om te leef, want die lewe is 'n uitdaging. En daarom, wanneer ek dan bid vir die koms van die Heilige Gees in my lewe, soos op Pinkster, moet die Heilige Gees my help om te leef en my lewe te omvorm om meer soos Jesus sinne te wees, sodat ek werklik waar 'n geesgevulde mens kan wees, want die Heilige Gees het gekom om ons die waarheid in te lei en die waarheid na Jesus Christus toe. En ek wil jou innooi waar ons nou aanbeweeg na Pinkster toe, dat die Heilige Gees jou sal help, nie om meer te fokus op die krag en die impak wat ek maak nie, maar in die manier hoe ek leef, die nederige dienswerk wat ek sal doen, die vrug wat ek sal dra, dat dit die realiteit sal wees om Jesus na vore te bring en nie myself as hierdie bron wat spesiaal is waar die Heilige Gees woon nie, maar dat ek myself sal uit die pad uit sal bring en werklik waar toelaat dat Jesus Christus verheerlik sal word in my lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons werklik waar kinders van God kan wees wat die Heilige Gees het en ontvang het, maar dat ons ook 'n waarborg het daardie dag toe die op Pinkster toe die Heilige Gees uitgestort was, dat God is met ons, saam met ons. En Here, help ons dat ons werklik waar geesgevulde mense sal wees en sal leef, dat ons leefwys so sal wees wat Jesus sal verheerlik en dat die Heilige Gees ons sal help om so te lewe. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.